Ons het voorwaar vanochtend een dag van uitdagings hier bij die kerk gehad. Goedemorgen van mijn kant af. Welkom bij Brackenfell West gemeente. Dis nou, soos jy kan sien, nie een levendige uitsending nie, want ons technologie het ons vanochtend, toen ons bij die kerk aankom, in die steek gelaat. En toen moest ons iewers alles reset en oorlaai en van vooraf reg kry en genadiglik het alles reg uitgewerkt en was die Here se genade vir ons groot. So, dankie dat jy geduld het, na 12 uur toe. Ek is opgewonde ook oor die feit dat die Here een boodskap vir ons elkeen het. Kom ons maak ons oor toe en ons bid net saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanochtend, vandag, hierdie week, aan u kan opdra. Baie dankie dat u met hierdie eredienst en hierdie ontmoeting met ons sal wees. Ek sit hier in een leek kerk, Here, en ek hier as het lomp mense wat saam met ons inkyk, en ons is die bewus van die feit dat ons weer terug is in een fase waar ons mekaar nie in persoon kan sien nie. Ons het u dus baie nodig, en ons vraag dat u ons by mekaar sal hou, asseblief. Amen. Ek wil jou groet in die naam van die lewende God, in die naam van die Vader wat in beheer is van hierdie wereld, omdat hy die Skepper is. In die naam van die Seun wat oor hierdie wereld regeer, want uit die opstanding van die dood is hy aangestel as heerser oor allemaal. In die naam van die Heilige Gees, wat oor ons uitgestort is, om ons te troos, om vir ons voorspraak te doen, en om ons te lei in die woord van die Here. Welkom by hierdie eredienst. Ons gaan nie sing vandag nie, daarom val ek onmiddellik in met die verjaarsdag, en jy sal dit op die skerm sien. Vandag verjaar Zachary Burger, Linda de Wet, Johanita Dippenaar en Doopie du Plessis, as ook Elsie Geer en Lizette Stander. Lizette en Elsie, baie geluk met julle twee se verjaarsdag. Ons is baie blij saam julle. Môre verjaar Gina de Wal, Cora Henning, baie geluk aan die Cora, en Shotty Lou verjaar ook môre. Shotty, as jy inkyk, ek sal môre jou chomp vir jou huis toe bring. Om Shotty bly daarmee ook vir my. Sorita Hoon en Belinda Visagie verjaar die 29ste. Belinda is verantwoordelik vir ons Brackenmark, wat elke maand hier in die kerk plaasvind op die terrein. En soos julle weet, gistersin is afgestel as gevolg van COVID. Belinda, baie dankie vir daardie opoffering wat jy gemaak het. Dan verjaar die 30ste Lohandrei Boshoff en Matthias Nel of Matthijs. Die 1ste Julie verjaar Jean-Marie Roux, saam met haar verjaar Mariette van den Bovenkamp. Mariette, baie geluk met jou verjaarsdag ook, en mag jy gesond bly. Die 2de is Stefanie Brandse Beert, en die 3de is Etienne Botha se Beert om te verjaar. Baie geluk julle met julle verjaarsdag. Julle mis nou ongelukkig hierdie week uit om 'n chomp in die kerk te kry, ons is in ons hart saam met julle bly en dankbaar. Ons gaan ook kyk na die omgee gedeelte. Ons bid nog vir julle klompie mense, julle sal die name daar op die lys kry. Daar is nie nuwe name by nie. Wat ons wel vanoggend bysit, is ons wens vir Willie en Wilma Grobbelaar geluk. Hulle bly daar so 3 huise van my af, 2 huise eintlik in Paulstraat. Hulle oudste kleindogter, Emerson Ann Grobbelaar, is gebore. En ons deel saam met hulle die vreugde. Ek het 'n foto van die kind gesien, sy is regtig 'n baie mooi dogtertjie. Sy lyk nes haar pa, as ek moet eerlik wees. Nou ja, toe. Dan, voordat ons dan nou na die kinderoomlik toe gaan, want Irene het vir ons een kinderoomlik voorberei, wil ek julle net daarop wys, ons springbokkaartjies wat verkoop word, sluit dinsdag, en ons doen woensdagoggend die trekking van die naam wat die springbok gaan kry. Julle weet ons nou, ons gooi al die name in die hoed en dan trek ons een naam en die persoon kan die springbok kry. Ons sal jou dan kontak en jy kan dan vir die slagter by wie die springbok reeds is, dat weet wat jy met die verwerking van die vleis gedoen wil hê, maar ons sal jou dan woensdag kontak as jou naam getrek is. Laas maand was daar snoekbestellings gewees en het was nogal een redelike groot treffer, daar is oor die 30 snoeke wat ons kon aankoop. En daar was navraag of ons het weer gaan doen, so hierdie maand gaan ons weer snoek bestel, jy moet het asseblief voor donderdag bestel, want hulle gaan dit dan vrijdag kom aflever, dit is nog steeds R150 een snoek. En dan het ons hierdie Flippin Lekker sausse, dit is regtig die naam van die saus, Flippin Lekker, dit is die 125 ml borrelkies, ons het een skenking gekry, daar is so 40 van hulle oor, en jy kan R30 vir 1 of R50 vir 2 by die kerkkantore bestel. Dit is nogal die moeite werd, as jy by die Spar hier in Oakdale gaan kyk, betaal jy R33 vir die selfde botteltjie. So ons gee dit weg, teen een baie, baie gratis, eindelijk weggee prijs. En dan sien jy weer die Zapper se QR-code voor jou op die skerm. Hierdie Zapper-code is daar om jou te help om makkeliker dankofferbetaling vir die kerk te maak, of jou
collecte te gee, aangezien ons nou nie in die kerk bij elkaar kan wees nie. Ons hoop, jy gebruik die technologie, gaan naar die Google Play Store toe en gaan soek vir Zapper, laai dit af, stel jou rekening op, want jy moet jou eigen rekening opstel van jou kant af, en dan kan jy van so af betalings maak in die kerkse rekening in, met die QR-code. So, sonder enige verdere verwyl, kom ons geef vir Rienke kans vir die kinderoomlik. Môre julle, is dit nie lekker koud nie? Oeh, dis winter! Ja, en die Heere geef ons seisoene in ons leven, ne? Daar is die lekkerte van die somer wat ons by die see kan wees en alles. En dan is daar die lekkerte van winter om in die bed te wees met popcorn en fliek aan en sop en pannekoek en al die lekker dinge. Maar julle, daar is iets wat ek vir julle belangrik vandag moet vertel. Wat was dit? O ja, ek het amper vergeet. Kom, ek wys vir julle. Julle, Jesus het my hierdie week een belangrike les geleer. Daar is tye in my leven wat ek dink, ek is in beheer van my leven en ek kan doen wat ek wil en ek gaan naar niemand luister nie. Dan gaan ek my oor toemaak en ek gaan my oor toemaak en alles om my toemaak en dan niemand luister nie, want ek is die belangrikste. En dan sal ek self my eie dinge doen. Maar kyk julle, wat gebeur as ek self probeer om op hierdie lijn te loop, sonder om te kyk. Kyk gou gou. Julle, dit is nie so makkelijk nie. Maar het is nou net so, soos het vir my moeilik was, om op hierdie lijn te bly, as ek nie gekyk het op die lijn nie. Net so is het moeilik, as ons elke dag moet deurgaan, en ons vra nie van God, wat wil hy met ons doen nie? Want daar gebeur al verkeerde dinge. Maar, as ons vir God vra, wat is het wat hy wil hê ek moet doen? Dan doen ons die regte dinge, en dan is die dag lekker. En selfs, al kom daar een ding op ons pad, soos COVID, en ons weet nie hoe om het hanteer, as ons luister na wat God vir ons sê om te doen, dan kan ons goeie dinge doen, soos ons kan puzzel bou en ons kan briefies skryf vir maatjies en vir oma en oupa en ons kan met ons diere speel en die dag kan lekker wees. Maats, kom ons bid en ons sê dankie dat Jesus saam met ons elke dag stap op ons pad wat ons moet doen en ons mamas en papas beskerm by hulle werk en ons ooms en ons oupas waar hulle is. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, baie dankie dat U saam met ons op elke dag se pad stap. Here, en soms kom daar boks in die pad. En dan verstaan ons nie hoekom hierdie boks in die pad is nie. Maar Here, U weet. En U maak ons groei. Here, dat ons oor hierdie boks kan spring en dat ons op U kan vertrou dat selfs COVID tot die einde gaan kom. So ons bid vir ons mamas, ons papas, ons oumas, ons oupas, ons ooms, ons tannies, allemaal. Dat hulle veilig sal wees hier in die koue tyd. Amen. Nou ja, toe, dankie Rienke. Daar is ook een kinderles wat op die YouTube kanaal gelaai word, wat Rienke vir die laerskoolkinders in plek gesit het. En sy het ook een Zoom geleentheid wat sy met die hoërskoolkinders in plek het. Wat julle met haar persoonlik in contact maak om te hoor wanneer daar gezoom word. Ek gaan jou nooi om jou Bybel saam met my oop te maak. Ons sal wel dit op die skerm sit, so dat jy dit kan saam volg, Jesaja 2 vers 1 tot 5. Soos jy kan sien, het ek daar twee tekste langs mekaar, aan die linkerkant die 1983 vertaling, en aan die rechterkant die 2020 vertaling, waaruit ons gaan saam lees. Jesaja 2 vers 1 tot 5, maar voordat ons dit saam lees, gaan ek vir ons een gebed doen. Kom, ons maak ons oë toe. Here, ons is vanochtend in U teenwoordigheid met een stukje rustigheid, want U is in beheer, en U het ons lief, en U het nog nie hierdie wêreld afgeskryf nie, want anders het U al teruggekom. Ons weet, die Bybel leer, dat U die wederkoms uitstel, totdat die getal gelowig is, allemaal tot geloof gekom het. Ons weet dus, dat U genade vir hierdie wêreld baie groot is, en daarom dank ons U vanochtend, in hierdie uiters moeilike tyd waarin ons leef, dat U wel in beheer is.
Dankie dat u ons stijf vasthou. Help ons ook vanochtend, als ons naar uw woord luister, om een boodschap te krijgen wat u voor ons geeft. Amen. Jesaja 2 vers 1 tot 5. Die woord wat aan Jesaja, seun van Amos, geopenbaar is in verband met Juda en Jerusalem. In die laatste dag zal die berg van die Here se huis stevig staan als die hoogste van die bergen. Hij zal bo die heuwels uittroon. Al die nasies zal daarin stroom. Baie volke zal gaan en sê, kom, laat ons optrek naar die berg van die Here, naar die huis van die God van Jacob, zodat hij ons van zijn paaie kan leer en ons sy weeë kan volg. Ja, uit Sion zal daar onderrig kom en die woord van die Here uit Jerusalem. Hij zal recht spreek tussen die nasies, die recht handhaaf vir talryke volke. Hulle sal van hulle swaarde ploegskare smee en van hulle spiese snoeimesse. Nasies sal nie meer die swaard teen mekaar opneem nie. Hulle sal nie meer leer om oorlog te maak nie. Huis van Jacob, kom, laat ons leef in die lig van die Here. Soos jy nou altyd in die tyd weet, is Jesaja as profetiese geskrif daarop afgestem om die volk van Israël, wat in die suidryk Juda achtergebleven het, te maan dat hulle die weer van die Here verlaat het. Ons weet is dat Jesaja by uitnemendheid een ongelooflike sterk herlevingsgeskrif is, ingestel om gelowiges tot inkeer te bring dat hulle toewijding aan die Here verslap het, en opgestel zodat mensen weer kan hoop kry in die feit dat God in beheer is. En Jesaja was baie goed daarin om die context van zijn tijd, die omstandighede waarin hulle geleef het, te vat en dit te vergelijken met Godse wil en op so'n manier vir die mense te sê, kyk wat doen julle, dis nie wat die Here van julle vra nie, dis die uitkomst. Vandaar weet ons dat Jesaja een van die beste profete van zijn tijd en era was. Nou kom Jesaja in hierdie tekst en hy vertel vir ons dat die berg van die Here bo die heuweltoppe sal uittroon en een vaste plek sal hê bo almal. En dit het my gegee die feit dat ek aardrijkskunde op school gehad het, getrigger om te denken hoe hoog is die berg waarop Sion, die Sionsberg is, nou werkelijk. En toe trek het my, en daarom gaan ek eers vir julle 'n prentjie wys, om vir julle te wys hoe hoog die hoogste berge in die wereld regtig is. En jy sal sien dat in Asië is die hoogste berg Everest, 8848 meter, maar sedert die 2004 tsunami is hy 8851 meter hoog, het hulle intussen vastgestel. Terloops, die tweede hoogste berg in die wereld, K2, is net langs Everest, en hy is so 8700 meter hoog. Dan het jy in Suid-Amerika die Aconcagua berg, wat in Argentinië is, wat so 6900 meter is, en dan in Alaska in Noord-Amerika, die Denali berg, hulle hoogste berg in Noord-Amerika, van 6100 meter, Afrika's hoogste berg is Kilimanjaro, 5800 meter, Europa's sin is in Rusland, Elbrus, 5600 meter, en jy sal het nie glo nie, want Antarctica is daar ook een hoë berg, Wesson Masset, van 4800 meter, In Australië kom je laaste met die 2000 meter hoë berg, 2200 meter. So'n bietjie laer as die Drakensberge. Interessant genoeg, soos jy kan sien, is die berg Sion nie naby nie. Maar, as jy dan in ons volgende prentjie kyk, sal jy sien dat in Israël, is die hele Israël eintlik een groot bergachtige streek. En daarom maak het sin, dat as Jesaja vir die volk Israël sê, jylle berg gaan blywend bo die heuweltoppe uittroon, wys hy vir ons dat die simboliek agter sy uitspraak eintlik te maak het daarmee, dat die sigbare teenwoordigheid van God gaan so duidelik wees, soos die hoogste berg tussen die klomp berge, dat mense dit nie kan miskyk nie. En wat hy eintlik vir die volk probeer sê, is, jylle moet verstaan dat die sigbare simbole van God se teenwoordigheid gaan so helder duidelik wees, dat alle mense dit gaan raak sien. En daarom, vir interessantheid, wil ek vir jou een foto wys van hoe berg Sion vandag lyk. En dan sien jy die foto van aan die voorkant van die prentjie, die klaagmuur, wat die oorspronkelike Jerusalem tempel was, wat in 70 na Christus deur die Romeine vernietig is. Volgende skermpie. Daar is 'n blank skerm tussenin. Julle het hom. Gekry? Baie dankie.
dis okay as ons dit so doen, want ek moes gesê, daar is een blank skerm tussen en dis my skuld. Na hierdie is daar ook een wit skerm, want ek gaan een klompje goed tussen en sê, terwille van die langspan daarachter. Kom ons probeer weer, die klaagmuur is hier op die voorpunt. Dis die oorspronkelijke tempel, wacht, dat ek myself herverwoord, dis nie die oorspronkelijke tempel nie. Want die tempel wat door Salomo gebouw is, is in 586 voor Christus door die Babyloniërs vernietig. En die tempel is toe herbouw in die tyd van Nehemia. En die tempel wat Nehemia herbouw het, is in 70 na Christus door die Romeine vernietig. En dis daar die tempel wie se muur vandag nog behouwe bly in Jerusalem as die klaagmuur. Baie interessant. Nou sien jy achter die klaagmuur, die gouden koepel van, ek dink dis die tweede of die derde heiligste moskee van die moslim geloof. En wat nie op die foto wys nie, is net buiten die stad, is die graf van Jesus, ons weet nie of dit regtig die fysische graf is, geografisch gesproken nie, maar daar is een kerk gebouw dier die Rooms-Katholieke eeuwe gelede, wat vier dat hierdie die graf is waar Jesus uit die dood opgestaan het. So Israel, Jerusalem specifiek, is vandag die symbool van heiligheid vir drie van die groot wereld godsdienste. Al drie daar die godsdienste baseer hulle geloof op dit wat in die Ou Testament geleer word. En al drie daar die godsdienste is een directe uitvloeisel van die profetiese woorde wat Jesaja gemaakt het. Specifiek dan ons geloof, want Jesus het mens geword, onder ons kom woon en die dood oorwin. Ons weet dus dat die dag van oordeel wat Jesaja heeltyd voorspel in Jesus tot vervulling gekom het en dat Jesus dus nou bezig is om die oordeel te voltrek, want hy is die regeerder bo alle regeerders. Hoekom is dit belangrijk? Want soos wat Jerusalem met Israel, sy klaagmuur en die moslims sy goue tempel en ons leeg graf die symbool is van een baie heilige stad, wat een verwoording is van Godse teenwoordigheid in die wereld, kom Jesaja en hy verduidelik vir ons, dat in tye van nood, is Godse teenwoordigheid in hierdie wereld sigbaar. Die rest van die tekst wat ons saam gelees het, praat van al die volke wat na die stad van die Here toe stroom, om Godse raad en leiding te gaan soek, en na sy onderrig te gaan luister, soos hy het vir hulle leer. Jesaja verwoord dus die feit dat Godse teenwoordigheid so helder is, dat het mense na hom toe aantrek. Die aantrekkingskrag van Godse liefde en Godse onderrig en Godse teenwoordigheid in hierdie gebroken stikkende wereld, en jy gaan nou verstaan hoe kom ek van gebroken stikkende wereld praat, as ek het nou gaan verduidelik, is van so aard dat mense al glo hulle nie in God nie, erken dat God in beheer is en eintlik onwetend na hom soek, omdat hy so sigbaar is. Laat die gedachte vir 'n oomblik by jou insink, want nou is ons vanuit ons gereformeerde protestantse traditie baie sterk daarop ingestel dat Godse teenwoordigheid vandag nie in een gebouw of een plek te vinden is nie, maar in die liggaam van Christus. Die samenvoeging van mense wat op gegewe omstandighede, op gegewe plekke hulle self organiseer binnen gemeentes in. Die vroeë kerk het nooit gebouwe gehad nie, hulle het allemaal in die geheim by mekaar gekom. So hulle het hulle self nie verstaan as een plek nie, maar as een groep. Hulle het hulle self nie verstaan as een sigbare gestalte nie, maar as die levensstijl van mense wat Godse teenwoordigheid verwoord deur hulle gesamentlike pogings en levenswyse. So as Jesaja vandag profeteer, die plek van die huis van die Here is blywend bo die heuweltoppe, dan dink hy ook, sonder dat hy dit kon sien, want is voor sy, is na sy tyd althans, dat daar waar gelowiges leef, daar waar God sigbaar gemaak word, daar word mense na die lewende God toe aangetrek. Laat dit vir jou oomblik verder insink, want die implikasie daarvan is dit. 1. Die gemeente waarin jy behoort, Brackenfell-Wes in ons geval, is een sigbare symbool van Godse teenwoordigheid in hierdie gedeelte van die dorp. Maar 2, jy as gelowige gaan nie op jou eie die sigbare verteenwoordigheid van God kan wys as jy nie ingebind is aan 'n groep mense nie. Want God werk deur die sigbaarmaking van sy wil. En die sigbaarmaking van sy wil loop deur gelowiges wat aan Jesus verbind is.
En slechts as ek en jy onszelf verstaan als deel van die lichaam van Christus, niet daar apart in my eie hoekie nie, maar deel van een span wat bezig is om Godse wil te soek en te laat deurbreek. Slechts daar gaan Godse teenwoordigheid een blijvende sigbaarheid bo die heuweltoppe hee. Dis waarom Jesaja se opmerkings oor herlewing vandag nog relevant is. Want nou leef ons in moeilike tye. Hierdie het verwys na COVID. Ons weet dat vandag op die 27ste Junie 2021 die president weer gaan praat en ons het 'n volle verwagting dat hy die inperkingsmaatreëls nog gaan versterk. Ons weet dus dat ons in 'n baie sterk ernstige derde COVID-vlaag sit, soos wat ek vanoggend hier met jou gesels. Dit is moeilike omstandighede. Maar ons weet ook dat het klomp goed as gevolg van hierdie wêreldwye krisis eintlik al uit mekaar uitgeval het. Mense is geïsoleer van mekaar, mense het vereensaam, mense het op hulle self afgestem geraak ter wille van hulle eie oorlewing. Mense het hoop verloor. Ons is allemaal redelijk moedeloos en eintlik ook al siek en sat en keelvol vir hierdie COVID-ding. Ons leef dus in 'n tyd waar dit makkelijk is om verstrengeld te raak in al die gerugte en al die slechte goed en dan sien 'n mens nie meer vir God agter alles raak nie. En dan is dit waar die huis van die Here 'n blywende teenwoordigheid bo die heuweltoppe het. Dan is dit waar ek en jy, wat deur Jesus Christus vrygekoop is, ons toewyding opskerp, aan mekaar as gelowiges vashou en mekaar deur hierdie krisis dra op praktiese en emosionele maniere en mekaar in staat stel om staande te bly en aan die geloof vas te hou. As daar een ding is wat ek die afgelope 7, 8, 9, 10, 12, dis nou al 15 maande in my agterkop het, ons moet net deur hierdie krisis kom. Ons almal dink dit. Maar die ding waarin ek die meeste vashou is, ons kom deur hierdie krisis, want is die Here wat ons hierdeur dra. En daarom is dit so relevant, dat ons as gelowiges nie die getuienis het, dat alles okay is nie, maar die getuienis het, dat ten spyte van alles, sien ons nog steeds vir God raak, want hy hou vir ons vas. Hy los ons nie alleen nie. En dit is die getuienis, wat uitgaan in die wêreld in, wat mense na God toe aantrek. Want mense vra dieselfde vrae as ons, mense wat nie vir God ken nie, het dieselfde krisisse as ons, gaan deur dieselfde nood as ons, beleef dieselfde sterftes en siektes en slegtes as wat ons beleef. En wat maak ons anders? Ons is anders, want ons word gedra deur die lewende God. Ons word getroos, wanneer ons nie meer woorde het om die seer in ons harte te verwoord nie. Ons word bygestaan deur mense wat nie bloedfamilie van ons is nie, wat kom en sê, ek is daar vir jou, hoe kan ek help? Ons word ook bemoedig deur mense wat sê, dinge raak weer beter, alles val nie uit mekaar uit nie, want God is in beheer. So die grootste uitdaging wat gelowig is in hierdie tyd het, is om die getuienis te laat uitklank, so helder en duidelik as moontlik, dat alles nie verlore is nie, want God is in beheer. Ons gaan nie deurkom. In die week luister ek na 'n radioprogram van 'n omroeper wat baie siek was en toe nou gesond geword het. Hy en sy vrou het albei die virus gekry en het genadiglik oorleef. En hy het 'n stuk frustrasie verwoord wat ons almal beleef, oor die stadige uitrol van die inentings in ons land. En toe het ek so 'n bietjie gaan rondkyk oor die statistieke, en ek het gesien dat hy 'n punt beet het. Die eerste wêreldlande, en selfs van die ander ryker lande, Saudi-Arabië, Egipte, en mens kan 'n paar lande se name noem, en ek gaan nou nie dit wil doen nie, het baie meer inentingsstowwe aangekoop gekry, as die 2,5 amper 3 miljoen wat ons het. Maar toe ek dit besef, toe besef ek, nou kan ons kwaad raak en sê, kyk hoe gaan dit sleg in ons land. Maar ons kan ook egter raak sien dat ons met 'n program besig is wat mense op hierdie stadium weer hoop gee dat hulle beskerm gaan word. Ons moet raak sien dat ons 15 maande gelede nie op hierdie punt was nie. Ons moet raak sien dat mense ouer as 50 op hierdie stadium van donderdag af kan registreer om ingeënt te word.
Ons moet raak sien dat in spite van die groot omvang van die crisis, die Heere nog steeds bezig is om sy kinders te beschermen. Als het klomp van ons, ek ingesluit, wat hierdie jaar by die graf van geliefdes moest staan. Een mens voel half sleg om het te sê dat jy dankbaar is dat jy nog gezond is. Maar wat ek hoor, is dat die Heere in sy groot genade vir elkeen van ons stijf vasthou. En dit bring my by my laaste prentjie. Dit is een monument wat in die tuin van die Verenigde Volke in New York opgerig is. Die monument sy naam is Salts to Plowshares. Dit is gemaakt door een Rus in 1959 as een geskenk aan die Verenigde Naties. En die symbool is die tastbare, vreedsame hoop dat oorlog in vrede omskep sal word. Nou die Rus was uiteraard nou nie een Christen nie, maar hy weet het nie, maar die Bybel het om voorgegaan in die feit dat God sê, hy transformeer oorlog in vrede, hy maak swaarde in ploegskare en hy maak spiese in snoeiskare. Die transformatiekrag wat God in hierdie wereld het, durf ek en jy vir al vandag nie onderskat nie. En dis waarom ware herlewing nodig is, onder gelowig is. Dis hoekom ons moet ophou om hoekom en waarom vrae te vra en eerder te soek na waar God teenwoordig is en ons vashou en dra. En ons troos. En ons weer regop tel as ons val. Ons is nie veronderstel om geïsoleerd te wees van die sorge van hierdie lewe nie. Net soos wat Jesaja se mense uiteindelik 200 jaar na hy sy profesie gegee het, ook ingeval is, want hy het hier in 720 geprofeteer toe die Noordryk deur die Assyriërs ingeneem is, en in 586 is die Suidryk deur die Babiloniërs ingeneem. Die sleg het hulle eventueel getref. Hulle is in ballingskap ingestuur. Hulle het uiteindelik geweldige skade gehad, hulle het nooit weer hulle eie land gehad vir eeuwe nie. En toch gaan die getuienis klink helder uit vanuit Jesaja se woorde uit, dat daar waar die oorblysel van gelowiges aan God vashou, daar is God se teenwoordigheid so sigbaar, dat het mense na God toe aantrek. En dis ware herlewing. Hoe troos ek myself vandag? Ek troos myself daaraan, dat God ons staande hou. Ek troos myself daaraan, dat dit wat ons in hierdie tyd beleef, ook gaan verbygaan. En ek troos myself daaraan, dat God my in hierdie tyd gebruik, om 'n draer te wees van sy sigbare teenwoordigheid. Al gaan het hoe sleg met my. Kom ons bid saam. Here, ek is baie dankbaar dat U my nog nie uitgelos het nie. En ek is baie dankbaar teenoor U, dat U my 'n draer maak van die teenwoordigheid. Ek wil egter bely dat ek sukkel daarmee. Om in geloof vas te hou in kritiese moeilike tye, is bitter moeilik, Here. Om troos te kry, as die ewigheid troosteloos lyk, omdat die toekoms so duister is en op hierdie stadium gevul met seer. Om daardie troos te kry, weet ek kan net van U afkom. Hou my vas asseblief. Amen. Ek wil jou huis toe stuur met die seën van die Here. Gaan asseblief met die vrede van God. Gaan met die liefde van die Verlosser en gaan met die troos van die Gees wat oor jou uitgestort is. Amen.